Welkom terug. Donderdag heeft president Ramaphosa met de Afrikanerbond ontmoet. Wat is die president en zijn partij zijn verhouding met minderheidsgroepen in Zuid-Afrika? Pauli en Dirk is steeds hier bij mij. Pauli, ik wil die keer bij jou beginnen. Er is baie gewag gemaakt van een nieuwe daarraad onder Cyril Ramaphosa. Denk jij dit is ook waar voor minderheidsgroepen waarmee die president onlangs te doen gehad het? Die Afrikanerbond weet ons vanuit Iftar uit die vastgebreek met moslims in die Kaap en uit de video opgenomen voor bij een gay filmfeest. Wat is hier aan die gang? Wel, dis baie duidelik. Hy wys vir ons dat hy inklusief wil wees. Hy wys vir ons dat hy besig is om sy veldtog op eintlik oud-president Nelson Mandela se hele wese te bou. Hy is besig om vir ons te wys dat almal in die land belangrik is en so het hy vir die Afrikanerbond gesê ook. Moet ons dit ernstig opneem, Dirk, of is hierdie net die vroeë stadia van die verkiesingsveldtog? Ja, ek dink die tweede gedeelte is waarskynlik meer reg. Terloops, president Zuma het met presies dieselfde manier het hy begin. Ook die Broederbond ontmoet, Steve Hofmeyer ontmoet met hulle gebraai. Ja. So dit is nie noodwendig iets niets nie. Dit is 'n benadering wat presidente op 'n vroeë stadium van die ANC wil doen. Hulle wil teruggaan na die ANC se idee van nierassigheid vir inklusiwiteit, maar hulle het oor die afgelope 10 jaar die grootste gedeelte van die minderhede verloor. So dit is 'n baie groot taak gaan dit vir hom wees. En ek dink die politieke berekenings wat hulle gemaak is, wat gaan hulle uiteindelik werklik wen? Dit is 'n optraande stryd om daardie steun van die DA spesifiek weg te neem en van ander kleiner partye soos die ICDP en ander. Teenoor, as hulle dit relatief minder in daardie rigting doen en baie konsentreer op die swart meerderheid, gaan hulle bloot in terme van stemme, gaan hulle waarskynlik 'n beter opbrengs kry. So ek dink dis die politieke berekenings wat hulle gewoonlik maak. Pauli, hoe sekuur sou jy sê is minderheidsregte in Suid-Afrika? Ek dink ons sal altyd paraat moet wees oor minderheidsregte, maar dit hang ook af wie, jy weet, ons moet, ek neem Afrikaans as 'n voorbeeld. Maak Afrikaans sterk en wees inklusief Afrikaans. Moenie jouself gaan afsonder nie en dit is die enigste manier waar jy regtig gaan oorleef. Daar's baie Afrikaanse groepe, Dirk, wat vir Pauli sal sê, goed, ons wil inklusief wees, maar ons kry van die regering van die ANC eintlik al die jare net 'n koue skouer, geen werklike begrip vir ons aspirasies nie. Ja, ek dink dit is 'n algemene beskouing dat daar nie werklik inklusief gepraat word oor, ek praat nie van die suiwer kulturele aspekte nie, maar aspekte wat meer in die openbare domein kom, soos byvoorbeeld onderwys, soos byvoorbeeld universiteite, soos byvoorbeeld skole ook nou. Dis die openbare domein waar die verskillende groeperings by mekaar kom wat dan nie noodwendig apart van mekaar gehou kan word soos in kulturele organisasies wat dit baie makliker is om dit te akkommodeer. En ek dink daar by daai by mekaar kom punt, daar is wat ons die werklike mag speel wat ons sien tussen die verskillende groeperings. Well, Dirk het verwys na president Zuma se ontmoetings met Afrikaanse groeperings destyds. Hoekom dink jy het Ramaphosa die Afrikanerbond gekies eerder as 'n organisasie waaraan baie meer Afrikaanse mense behoort, soos byvoorbeeld AfriForum? AfriForum het 'n lot kritiek teen hulle gekry die afgelope ruk. Die Afrikanerbond is eintlik baie min, oënskynlik baie min aktief in die openbare oog. Mense weet nie regtig waarmee hulle hulle self besig hou nie. AfriForum het 'n lot mense vir hulle en natuurlik 'n groot kritiese basis. En dit is 'n veilige roep gewees waar Afrikaners dalk inklusief sal voel en minder aangevat sal voel. Pauli, dink jy nie dat enige toenadering deur die president na minderheidsgroepe is binne sekere faksies binne die ANC baie omstrede nie? Ek dink dit is miskien omstrede, maar ek dink ook hulle besef die ANC in, as 'n geheel besef dat jy nie die land gaan maak werk as jy mense van jou vervreem nie. Ons gooi maklik terme rond soos white monopoly capital, maar ons weet natuurlik ook dat jy nou maatskappye kry waar swart en wit mense saam die direkteure is en die een gee die kapitaal en ander een kry miskien die kontrakte. Dit is hoe die nuwe Suid-Afrika werk en die ANC besef dit baie goed. Kom ons hoor gou voor jy reageer, Dirk, wat sê Jan Bosman van Afrikanerbond oor minderheidsregte? Daar is bijvoorbeeld in Duitsland is daar 'n ombudsman wat kyk na minderheidsregte, wat ek dink 'n uitstekende voorbeeld is vir Suid-Afrika. Daar is al van tevore gepraat oor 'n ministerie van minderheidsregte in Suid-Afrika. Ek dink waar ons sit met 'n diverse samelewing is dit wel iets wat ernstig opgeneem behoort te word. Maar net so dink ek moet die instellings wat daar tans is, wat men kyk na taal, kultuur en geloofsregte,
moet bemagtig word, moet die kapasiteit kry om wel die diverse Suid-Afrika te bevorder. Ek dink wat wel nodig is, is dat ons as minderheidsgroepe in Suid-Afrika, kultuur, taal en geloofsgroepe in Suid-Afrika, die verskillende gemeenskappe, ernstig met mekaar in gesprek moet tree en dialoog moet begin bevorder hoe ons mekaar se posisies in Suid-Afrika kan verstewig. Ons hoef nie vir 'n regering te wag om dit vir ons te doen nie. Dirk, jou reaksie daarop? Ek dink uiteindelik minderheidsregte in 'n kulturele sin is waarskynlik nie die primêre faktor nie. Die primêre faktor, as mens kyk na die politieke verhoudings, gaan oor ras. Het gaan oor wit en swart in 'n groot mate. En dan bruin en indier tot 'n mindere mate. So die konsepte van taal, van godsdienst, van tradities en die kommissie, die hoofstuk 9 kommissie wat spesifiek daarvoor verantwoordelik is, speel eintlik maar 'n baie klein rol. Is nie prominent in die openbare lewe in Suid-Afrika nie. So ek dink dit gaan in die eerste instansie nie oor tot watter mate 'n spesifieke groep alself kultureel definieer nie, want dit uiteindelik gaan dit oor wat kulturele groepe of minderheidsgroepe dan tot watter mate is hulle polities prominent. Ne? Die politieke dimensie in daarin is, denk ek, is onlosmakelijk daarin. En ek denk in die grootste, aan die meeste gevalle, sien die bruin, wit, indier, sien hulle self as politisch baie swak. En daarom voel hulle dat minderheidsregte eintlik nie geaccommodeer kan word. Die enigste groot verskil is miskien ek taal, waar dit vooral in die opvoedkundige terrein een baie prominente rol speel. Maar is opvallend dat die hoofstroom politieke partijen in die land eintlik nie aan kwesties van minderheidsregte en taalregte raak nie. Die DA in kluis. Dis 'n trikswaai. Ek meen, hoe raak jy daan om sonder om iemand swaaf nikkerig te kry vir jou? Ek dink hulle voel ook dat dit makliker is om jouself, dat minderheidsgroepe hulle self swaaf moet self intrek by watter groepering hulle ook al voel. En natuurlik weet ons waar is die groter kiesersbasis. So dit maak ook 'n groot verskil. Valinder, bye bye, dankie.